Voor ons kijkers bij die huis, baie welkom bij die program vandaag. Liesel, baie welkom op ons program. Ons praat vandaag met Liesel en Liesel, ek wil bietjie meer van jou getuienis. Liesel gaan ook vir ons haar getuienis deel. Laat sy haar getuienis met julle deel en met ons allemaal deel. Sy het 'n krachtige getuienis wat ek denk baie mense tot bevrijding sal lei en die weg sal baan vir baie om te weet, ek kan vrykom. Want die Heere Jesus Christus is op die troon. En ek en jy kan verander en sy het ook die weg gewys dat ons kan verander. Liesel, ja, vertel ons gou 'n bietjie, wie is jy, waar kom jy vandaan? Gee ons gou 'n bietjie agtergrondinligting van Liesel. Dankie Chris, ek wil net vir jou baie dankie sê nou vir hierdie geleentheid vandag om te kom praat oor die Heere. En wel, my storie is ek bly al my hele lewe lank in Pretoria. En die goed wat ek hou van om te doen, is my hobby's, is ek hou van adrenaline type goedjies, soos ek hou van rock climbing, motorfiets rij, ek het nou off-road gekry, en ek is nog altyd verskriklik in martial arts, so ek is mal oor boxing, kickboxing, taekwondo, enige vorm van martial arts eintlik. So, en nog bietjie meer agtergrond, ek het personal training geswat en drama geswat, ek het 7 jaar lank 'n besigheid gehad in 'n gym, so nou werk ek maar meer vir die Here. Awesome, jy het nie jou lewe lank die Here gedien nie. Jy was eers soos baie van ons ook in die wêreld gewees, jy was eintlik verlore gewees. En as jy op daai stadium sou gesterf het, sou dit nie baie goed gegaan het nie. En toe daar 'n dag gekom wat jy na die Here toe gedraai het en tot bekering gekom het, en jy het baie groot veranderinge in jou lewe gemaak. Vertel ons 'n bietjie meer van hoe jy by die Here uitgekom. Wel, my storie begin van jong kinds af. My familie was nie van die verhouding tussen my ma en my pa was nie van die gesondste gewees nie. Hulle het geskei toe ek 11 jaar oud was, my ma het siek geword. En na die egskeiding toe sy nou nogal siek geword en my pa was afwesig gewees na die egskeiding. En dit het vir my daai tyd, dit was my eintlik so 'n belangrike tyd in 'n kind se lewe. Ek het nou nie juist ondersteuning gehad of enige iemand wat my kon rigting wys of die pad wys maak of enige iemand wat my eintlik kon raad gee nie, kom ek stel dit so. En ek het maar op skool, dit is nou maar hoërskool meer, toe ek nou begin verkeerde vriende maak. En ek weet, elke kind gaan maar deur die fase wat hulle bietjie rebel. En jy weet, so bietjie hulle sonder drank gaan probeer en bietjie rook en partytjie hou. Maar myne het so begin. So ek het op daai stadium, ek het begin rook en ek het baie begin drink. En op 17 jarige ouderdom het ek besluit, weet jy wat, ek gaan 'n house party by my huis hou. En ek nooi toe al my vriende en ek het hierdie een seuns vriend gehad wat hierdie nuwe meisie aangebring het by die partytjie wat ek gehou het. En weet jy, hierdie meisie het so met my geflirt en ek moet sê daai tyd het ek nogal gedink ek hou van nuwe experience, ek hou van om nuwe goeders uit te probeer nog altyd. So en hierdie meisie het my toe gevra, kan sy oor 2 aande by my kom oorslaap? Sy wil bietjie by my kom kuier. En ek sê vir toe, ja nee, dis reg, sy kan. En sy het na daai 2 aande toe sy nou by my kom oorslaap, ons kyk nog DVD's en alles en sy sê vir my, wat sê jy doen as ek jou nou soen? En ek het toe besluit, weet jy wat, ja, ek probeer enigiets uit, weet ek nie juist omgegee nie, om eerlik te wees daai ouderdom. En ek het al gevry en dis die snaakste ding wat gebeur het daarna. Ek het gevoelens beleef vir hierdie, daar was 'n aangetrokkenheid aan haar. Soos toe ek haar nou gevry het. En sy het nou daai selfde aand, niks het verder gebeur nie, ons het in my kamer oorgeslaap. En die volgende dag, straks ek het al nooit weer gesien, is dat my eie rigting al pad gevolg. Maar ek het, asof daar geestelike ding losgegaan het in my kamer, as ek so gesukkel om te slaap in my kamer vir die volgende 9 maande. Dis maar verskriklike nagmerries en goed wat my aangeval het in my drome. En dit het naderhand veroorsaak dat ek nie meer in my kamer slaap nie. Ek het naderhand in die gang in beweeg en daar geslaap. Toe, jy weet, goeders het maar aangegaan met dit. En weet jy, na die 9 maande is dit asof het beter geraak, maar die probleem is nou my slaaproutine het so verander, dat ek meer in die dag geslaap het in plaas van die aande.
So ek het my balans was so afgegooi dat ek begin in 'n diep depressie geval het ook. So my depressie was van die aard van ek het nie skool toe gegaan nie, ek het nie omgegee nie. Ek het baie gebank, ek het nog steeds verskriklik baie gedrink. Jy weet maar tipe drugs en daai goedjies maar ook uitprobeer. En in begin matriek was ek nou geskors gewees ook uit die skool uit. En as gevolg van ek wat maar baie gebank het en ek was maar ook maar nie ten huis met die juffrouens gewees en die meneere nie. So, maar daai paadjie het nou nog so aangegaan tot die depressie het so aangehou tot en met die ouderdom van 20 toe. Wat ek slaap heeltyd, ek slaap omtrent so 14 tot 16 ure en dan as ek wakker word dan of huil ek of lag ek. Jy weet, dit is maar baie, baie confusing gewees. En ouderdom van 20 het ek 'n psigiater gaan sien. En die psigiater vir my toe gediagnoseer as bipolar. En toe van 20-jarige ouderdom af, toe het ek nou op verskriklike sterk medikasie aangehou. Vir baie lang elke dag wat ek die medikasie moet gebruik. As ook nog steeds, ek het daai tyd gedink, ek is aangetrokke aan vrouens nou na daai gebeurtenis op 17-jarige ouderdom. En ek het toe aangehou nog steeds in selfde geslag verhoudinge verkeer. En my lewe het dan nou so aangehou omtrent tot en met 28 jaar oud toe, wat ek is op hierdie sterk medikasie, gevolg met ek het amper elke aand gedrink, en as ek sê drink, dit is nie van ek drink so 1 of 2 nie, ek drink gewoonlik tot ek nie weet waar ek is nie, en tot ek gewoonlik in iemand se bed opeindig wat ek nie weet wie hulle is ook nie. So, dit is nou maar snaakse ding om te verduidelik, maar dit is, en ek het verskriklik baie dae gerook, en gesamentlik met dit, jy weet, soos wat jy aangaan, is dit asof jy net al hoe meer nog goeders bykry, soos pornografie wat ek verskriklik baie gekyk het, en weet die mens wat ek was maar verskriklik gebreekte persoon, so ek het, selfs die werk wat ek gedoen het, toe ek die personal trainer was, en ek het hierdie gymklasse gegeen, goed was ek, ek weet baie mense sal skrik vir die wat my nou ken, maar ek was gerook met baie van die klasse wat ek gegee het, en op iets gewees, toe ek die klasse gegee het. Maar, weet jy, en ek wil net vertel hoe wonderlik ons God is. Ek is nou op my ouderdom van 30, en ek het tot bekering gekom vir die eerste keer 1.5 jaar terug. En wat gebeur het, is ek het nog in 'n bar gesit saam met my vriend, 1.5 jaar terug. Toe sit ek daar met my favorite, my dubbel brandy en coke in my hand, en ek is soos, ek dink ons moet begin kerk toe gaan, en ek is nogal heel dronk. En hy sê ook toe, ja nie, wacht, hy dink ons moet begin kerk toe gaan. En toe, die volgende dag is toe Sondag, toe het ons so verskrikkelike babbelas, toe het ons net nie gegaan nie. Maar toe het ons onself beloof, die volgende Sondag gaan ons definitief kerk toe gaan. En ons het dit toe gedoen, so die volgende Sondag het ons toe daar uitgekom. En weet jy, hulle tydens die diens toe sê hulle, weet jy, enig iemand wat voel, hulle moet vir gebed voorin toe kom, asseblief doen het. En ek het toe die vrymoedigheid gehad, ek voel God het iets op my hart geleen om voorin toe te gaan. En weet jy, daar het 'n meisie vir my kom bid. En nou hierdie meisie kan ek my beste vriendin nou noem. Sy het vir my gevra, kan ek en sy nie vir 'n koffietjie gaan nie, daai selfde aand nog. En ek en sy toe eers vir koffie gaan, ek het my hele lewe vir haar verduidelik. En ek moet eerlik sê, die manier hoe sy my hanteer het, was nie met oordeel of enige sulke goeders nie. Sy het my inteendeel, sy het net liefde en waarheid met my gepraat. En ons het hierdie beradingssessies begin doen 1 keer 'n week. En ek het met haar tot volle bekering gekom. En die rede hoekom ek dit sê, is ek het al van tevoreen gesê, ek is nou bekeerd. Maar niks in my lewe het verander nie, ek kon nie vrug in my lewe sien nie. So, toe dit nou gebeur, toe is dit rarig asof die Heilige Gees net al ingespring het en hy het begin werke doen. Eerste, dit was seker 2 weke later, toe het ek heeltemal opgehou drink, toe het ek net, dit was regtig so net 'n oortuiging, ewe skielik oor my hart en my verstand, dat hoe het ek ooit so baie gedrink vir so lank al. En ek is so, dit was net daar toe die drank nou gestop. En ek kan dit nie sê, dit is seker nog so 'n week later gewees, of seker 2 weke later. In daai tyd was ek nog steeds saam met 'n meisiekie gebly, so was baie mooi. En weet jy, ek het gedink, hier is soos my trouvrou, ek het vastgegloe, ek gaan met hierdie meisie trou. En ek was regtig, ek voel, ek het liefde vir haar gehad. En
weet jy, dit is net weer eens een hartsoortuiging wat gebeur het. Ons het glad nie oor die goedjes in die Bybel gepraat nie, ek en sy het nie baie daar oor gepraat eers nie. Sy het net aan die waarheid my praat oor die woord. En dit is ook, so tydens een beradingssessie, toe sit ook so, ek sit nog daar, ek onthou dit, dit is, hoe lewe ek soos dit, dit is alleen. Dit was net so oortuiging wat ek gehad het, alhoewel die gevoelens nog daar was vir hierdie vrou, het ek daar diezelfde aand toe besluit om het al op te breek. En ons het saam geblei daai tyd ook, so ek moes saam uit die woonstel gevraad om 'n ander plek te soek om te bly. En weer eens, het was swaar gewees, die opoffering was swaar om gehoorsaam te wees, is nie altyd lekker en nice nie, maar dit is wat ek gevoel het ek moet doen, en ek het daartoe gevra om uit te gaan. En weet jy, van daar af het ek het 'n verskriklike probleem gehad met alleenheid. Ek het hierdie leemte in my, wat ek voel, ek moet elke keer in 'n verhouding wees, want ek is so alleen. Ek kort iemand om my aan te vul. Ek het my identiteit heeltemal verloor, my seksualiteit heeltemal verloor. En ek het nou maar net so rondgespring van een verhouding tot die volgende een, met iemand wat my hooplik kan vul vir 'n ruk. En weet jy, dit is, toe ek nou uit die verhouding uitgekom het, is seker nog 'n paar weke, het seker 2 weke wat ek nogal gesukkel het, ja, ek onthou ek het daar alleenheid ervaar, maar na dit, dis so gebid vir genesing ook en alles, en dit is, ek het hierdie kalmte oor my ervaar, dat ek het nie enige iemand nodig om my gelukkig te maak, ek hoort net God in my lewe, en jy weet, hoe meer intimiteit ek met die Here spandeer het en God leer ken het, en weet jy, daar is altyd weer om te leer, ek sit nie hier oor ek perfect is nie, maar ek sit hier oor ek gewillig is. Weet jy, dis al wat ek het kan noem, is weet jy, baie mense kan vir jou iets sê en met jou praat hoe jy moet lewe, op die einde van die dag kom het oor jou intieme verhouding met God. En dit is wat ek beleef het, ek het tyd in die woord spandeer, ek het gebid, ek het baie tyd met God spandeer om te hoor wat is sy wil vir my, en dit ook baie gevra. En hoe die ander goeders ook verander het, weet jy, ek het die bipolare medikasie wat ek nog steeds gebruik het, het ek ook toe besluit ek gaan dit los, ook met 'n stryd om eerlik te wees. Weet, baie dokters sal vir jy sê, moenie 'n ding net so los nie, en wel, ek het dit gedoen, ek het 3 weke gesukkel, ek het onttrekkings beleef van die pille, en vooral van die slaappille, ek het so gejuk, ek het myself sulke bloedlyne gekrap, en in die ander medikasies, die mood stabilizers en die antipsychotics, wat my heeltemal aan 'n mens gemaak het, ek onthou ek het nog in 'n gym gewerk, daai tyd toe ek 20 was, wat ek vergeet het om te sê, is ek was in 'n psychiatrisch hospitaal opgeneem daai tyd, vir die bipolar disorder, wat hulle het noem. En hulle het my so vol pille gepop, dit was net so baie medikasie, dat toe ek daar uitkom, ek onthou, vriendin het nog vir my gesê, luister Liesel, ek weet nie of jy mee hier moet werk nie, jy is heeltemal anderste nou, jy loop hier rond soos 'n zombie, nie om lelik te wees nie, maar jy is nie meer jouself nie, jy is nie meer Liesel nie. En dit het my laat skrik, ek het baie van die medikasie begin afskaal, dat ek net ten minste weer 'n bietjie myself kan raak. Maar nou kan ek sit nou hier 1.5 jaar later, en ek kan nou sê, God het my vrygemaak van al hierdie dinge, van die bipolare medikasie, van die rook, van drank, van drugs, van depressie, van selfmoordneigings, en selfs die uitvoering van selfmoordneigings. En ag ja, ek dink as ek nog kan dink, dan sal ek nog 'n hele paar goed kan noem, en ons God is groot. En ook wel selfs met die herstel van my, en wat ek ook so gebid het, weet jy, dat herstel in my familie ook plaasgevind, wat ook nog vir my 'n baie groot ding was. Weet, ek en my pa het nou so goeie verhouding, en ek en my ma het so goeie verhouding, en hulle self nou, hulle groei ook, en hulle dien ook ons God. So, dit is net wonderlik, die liewe Jesus wat ons ken, en wat hy nie alles vir ons kan doen nie. Hy kan mens vry maak regtig in 'n oogwink, en ek sê dit met alle hartsoortuiging. Hy kan mens losmaak net so van 'n ding.
as mens het graag wil heen, as jy bid daarvoor, God kan geneesing bring tot enige hart, tot enige verstand, enig iets waarmee jy sukkel, God kan mens losmaak, maar daar intimiteit is nodig, daar intimiteit vir God, baie, baie nodig. Baie dankie, Chris. Absoluut, en gehoorsaamheid, wanneer die geest die ding in jou oortuig, gehoorsaamheid, toe die geest met haar praat en sê, beëindig die verhouding, toe beëindig sy dit, en indien sy nie sou gehoor het nie, wat sou gebeur het, sy sou nie die volgende stap in haar geestelike lewe van bevryding ontvang het nie, en so lei die een gehoorsaamheidstap na die volgende gehoorsaamheidstap, en ons kan die Here eer daarvoor, en ek wil vir jou sê, jy is een pionier wat vir baie ander vandag gaan ook wys en sê, dit is moontlik. Baie mense sê, ek is so gebore, ek kan nie verander nie. Sou jy met hulle saamstem, of wat denk jy? Dankie Chris, weet jy, ek stem eerlijk glad nie met dit saam nie, want dit is een van die goed wat ek gebruik het. Ek het gesê, ek is so gebore, want hoe anders kan hierdie aangetrokkenheid nou kom tot die vrou toe. So, ek sê nie, ek verstaan dit is een moeilike ding, en vir my daai tyd het dit vir my so reg gelyk in daai verhoudings. Ek het vasgegloof om die meisie trou, daar was niemand wat vir my niks kon sê nie. En ek het baie in opstanding gekom as mense vir my probeer iets uit die Bybel uitsê of enige soos het baie opstanding gekry. Maar ek sê net, dit is een leen wat mens leer om te glo, om iets te kan regverdig. Soos wat ek gesê het, soos wat jy tyd in die woord spandeer en die woord leer ken, nie wat ek sê nie, nie wat enige dominee of predikant sê nie, gaan lees die woord, gaan vind uit by God, wat het is wat jy moet doen, nie wat allemaal anders te vir jou sê jy moet doen nie, want die feit bly staan is in die woord, so as mense het gaan lees en in tiende om verkeer en daarop mediteer, ek sê vir jy, die waarheid breek alle leens af, die Heilige Gees en God kan enige leen breek. Absoluut, dis een krachtige getuienis en jy het al by geleentheid by gemeentes ook jou getuienis gedeel en dit het regtig impak gemaak volgens wat ek hoor. Vertel vir ons gou, jy is by ander bedieninge ook betrokke, vertel ons gou bietjie agtergrond inligting, waar is jy oral betrokke? Ek is betrokke by Spore vir Jesus Outreach Ministry. Dit is hierdie ministry is gefokus om die woord van God na die mense daar buitenkant toe te vat. So nie net in ons onmiddellike omgewing nie. Dit is op in Afrika, dit is wel ook al ons gelei voel om te gaan. So om Suid-Afrika, op in Afrika, volgende jaar, februari of maart, behoort ons 2 maande lang uitreik na Tanzanië toe te, wat ons ja waarschijnlijk in Malawi en Mozambiek ook een draai gaan maak. Ja, so ons gaan maar so saam as 'n groep en vertel getuienis en die woord van God, as ons ook ons hoop ek om binnenkort een gospel sanger ook saam te neem op hierdie tripies. Wonderlik, en jy is ook so besig om op te bou en jy het ook so 'n bietjie sangtalent en ek wil jou bemoedig daarmee as jy sê, hou aan. Hoe meer jy oefen, hoe beter word jy. En jy wat in die gym agtergrond betrokke was, jy gaan baie goed verstaan as ek jou sê, hoe meer jy oefen, hoe beter word jy. So, en dieselfde met musiek, hoe meer ons oefen, hoe beter word ons. Dis asof jy meer talente kry wanneer jy meer oefen. So, ja, beoefen dit, en dit wat jy beoefen, word jy in goed. Sy was, van kindsbeen af groot geword, en ons sal nie sê, godsdienstig groot geword nie. Jy het nie reg in die kerk groot geword, as ek het reg verstaan nie. En daar het 'n draaipunt aan haar lewe gekom, en sy het 'n ontmoeting met die lewende koning van konings gehad. En dit is wonderlik om haar getuienis te hoor, en ons gaan die volgende program moet jy dop hou, dan gaan ons haar bietjie los en sy gaan net spontaan bietjie haar getuienis met jou deel en hoe die dinge in haar lewe uitgespeel het, gaan sy met jou deel en ek dink, moet nie volgende week se episode of volgende week se program mis nie, ons sal het mettertyd ook op ons YouTube blad plaas soos wat die Here wil en soos wat hy leiding gee daarvoor.
Maar ja, dat is baie wat ek jou kan vraag, baie wat op ons wil uitbrei. Maar ek is beïndruk met wat ek hoor tot dusver. Jy het baie van die goed wat jy mee besig was, die gym, die martial arts en al die goed het jy gelos. Baie mense hou aan die goed vas. Maar toe sy tot bekering kom, toe los hy die goed. En dit maak een verskil in hoe ver jy vorentoe groei. Vertel ons gou 'n bietjie, wat het jy alles afgestaan, hoe het jy daaroor gevoel van daar af? Wel, ek moet sê, ek is nou nog steeds lief daarvoor om sekere goeders te oefen. Soos, dit hang maar net af eintlik wat se gedeeltes van die sport jy beoefen. Jy weet, daar is maar gedeeltes wat ek nou al gedoen het, wat meditering betrokke was en sulke goeders. Maar weet jy, ach, vir my is dit nou weer, weet jy, as dit nie jou bedoeling is nie, dan hoor dit nie skade te maak nie, en as jy ook meer inligting en die waarheid daarvan weet, dat jy sekere van die goeders net nie doen nie, soos wat dit nou eintlik, as dit nou van 'n sekere geloof afkom, partij van die goed is direkte koneksie aan van die gelowe, ander type gelowe. So, mens moet maar net altyd versigtig wees en kry soveel, dit is die belangrikste ding, kry soveel kennis op die dings wat mens kan, dat dit nie van iemand anders as 'n mond afkom en dan denk jy nou weer, ach, allemaal maak nou so groot issue van goeders nie. Gaan doen jou eie kennis, gaan soek op goeders, jy weet, as mense iets te sê het oor monster selfs, want ons het 'n off-road bike gekry selfs, en een helmet het 'n monster teken op, en ek moet sê, ons het baie mense gehad wat met ons gepraat het daaroor, en ons kon het nie verstaan nie, soos het nou maar net gelos. Maar ek moet sê, ons het meer inligting op het opgedoen, en jy weet, soos wat jy die inligting kry, dan verstaan jy beter. So ons is besig om ontslae te raak van die helmet. Ja, sê, dit gebeur nie alles in een dag nie. En soos wat die Here jou die kennis gee en die wysheid gee, so besef jy, wow, eintlik wil die Here my spaar van goede. En so ons, ek het self as jong man betrokke gewees by karate gedoen, Gojuru gedoen, en vandag sal ek het nie weer doen nie, want ek glo nie die Here wil hê ek moet betrokke wees by oosterse gevegkuns nie. Wil hy hê ek moet goed wees in selfverdediging? Ja, ek dink dit is daar's 'n beginsel daarvoor, dat 'n mens jouself kan verdedig teen aanvallers. Ok, as julle ouens vir Liesel wil kontak, Liesel, geef ons detail, hulle kan jou op Facebook, is jy ook beskikbaar. Ek weet nie hoe actief is jy op Facebook nie, maar jy is op Facebook beskikbaar, en geef ons enige inligting as iemand jou wil kontak, wat miskien wil praat oor selfde geslag aangetrokkenheid, of sulke type dingetjies. Geef ons gou 'n bietjie detail, waar kan jy jou kontak? Dankie Chris, weet jy, mense kan deur die ministry, as jy gaan kyk op Facebook, Spore vir Jesus, Outreach Ministry, dan sal jy ons daar so kry. My nommer is ook, as jy eerder my direct wou geskakel het, in plaas van die ministry, dan is het 082-268-0339. Daar sal ons in die nommer ook op die skerm, en dan kan jy met Liesel in contact kom, en met haar gesels, as daar bedieninge is wat wil sê, Liesel, kom deel met ons jeug, want jy het al by die jeug jou getuienis gedeel, en dit het nogal fenomenale resultate gehad, so as daar leraars is wat sê, Liesel, kom deel met ons jou getuienis, kontak vir Liesel, en laat sê die getuienis kom deel met julle, laat ons jeug effectief mee werk, want ons jeug word meegesleer deur, ek wil sê, golwe en golwe van humanisme en allerhande, kan ek nou maar sê, mediastrome, en die media het sekere rigtings waarin hulle beweeg, maar kom ons weg bietjie terug, en kom ons kry ons jeug weer terug, daar is mense wat effektiewe goddelike getuienisse het, en kom ons gebruik dit, so kontak vir Liesel, julle ons wat daar wil kontak om te kom bedien en te kom haar getuienis gee vooral by die jeug, en ek dink daar is regtig 'n nood by die jong mense om sulke getuienisse te hoor en dat hulle kan verander, dat hulle nie nodig het om 'n gevangene te wees nie, maar dat hulle kan verander, en dis die blye boodskap, ons kan verander. Sien julle ons volgende week, bye bye. God's got an army marching through the land.
Deliverance is their song, with healing in their hands, with everlasting joy and gladness in their hearts.